Môre almal, ons het so 10 voor 7 vanoggend het ons oproep gekry van 'n persoon hier so by Kusweg wat gesien het toe hy by sy huis uitstap na sy voertuig toe dat daar het 'n gemotoriseerde hang glider gesirkel en toe volgens hom in die water geval. So ons het die NSRI dadelik geaktiveer om te gaan kyk of hulle iets kan sien. Ons het verskeie soekpatrone gedoen in die area wat uitgewys is aan ons. Tot hede kon ons nog niks kry nie en intussen het die SS Rescue se chopper ons die soektocht begin om te kyk of hulle iets verder moontlik kan sien.